Ontmoet die span, Jenny en die Birwarders. Hierdie is die 6de video. In die eerste klompie video's het ons gepraat van die volonteerspan wat elke oggend inkom. Kom daar 'n nuwe spanlid in om die vrouens te bedien. Op Maandagoggende Martie, Dinsdae Melodia, Woensdae Magdeld, Donderdag Elise en haar makeover span en op Vrydagoggend kry hulle vir Sanet. Elke middag doen die gaste 1 tot 1 berading met dieselfde berader elke middag. Jenny Potgieter is ons leierberader. Sy het 'n hele inner healing program geskryf waar sy begin het met kinderdaadtrauma en dan vat sy dit regdeur verby die stasie van sielsbande, vergifnis, geestelike oorlogsvoering tot op die punt waar sy met die vrou die gesprek kan hê oor doop. Baie beraders het vir ons inligting gegee dat wanneer 'n mens vir berading gaan, gaan hulle gewoonlik eenmaal per week. Dan word oorwinning bereik op een vlak. En dan die volgende week, wanneer die berading moet voortgaan, het daar weer in die week se tyd nuwe traumas en einas gebeur. So dan moet eers weer deur die nuwe einas en traumas gebreek word. So die weeklikse berading is 2 stappe vorentoe, 1 stap terug, as hulle net een keer 'n week gaan. Waar by Betseber is dit intensief vir 'n week lank. Soos ons is die ICU vir gebreekte hartjies. Ons doen CPR totdat daar weer 'n emosionele hartklop is. Die middag voorkom ons ook information overload, waar ons die vrouens aanmoedig om ten minste 'n halfuur te spandeer in ons gebedstyd, om stil te raak voor God se voete, te reflekteer oor die dag se inligting. Ons het ook 'n hele video gemaak oor die gebedstyd. Ek sal die link hieronder plaas. Na die gebedstyd kry die vrouens die geleentheid om 'n bietjie arts en crafts te doen. 'n Prettige kunswerk wat vrouens kan maak. Al die kunsartikels het dieper geestelike betekenis. Die kunswerke word voorsien deur 'n professionele besigheidsvrou en ook alreeds die slagofferbaadjie uitgetrek en oorwinningsbaadjie aangetrek, Lauret van Monart, wat die boksies met potensiële meesterstukke voorsien vir die vrouens om te bou of te verf of om te versier. Die volgende video van ons ad hoc spanlede gaan binnekort volg.